TLUS se jong boer kompetisie gaan nie net oor wie die grootste boerdery het nie, maar wie die meeste maak met die hulpbronne wat tot hulle beskikking is. Weens die verhoging in die minimum loone vir werkers, is die neiging in Suid-Afrika om boerdery al hoe meer te mechaniseer. Jong boere sê hulle gebruik al hoe minder werkers op hulle plase en maak al hoe meer staat op tegnologie. Ons sal byvoorbeeld daarop fokus om minder arbeiders aan te stel, maar meer gespesialiseerd. Hulle kos my baie meer as wat het minimum loon sou wees, maar hulle kan baie meer doen en hulle insette wat hulle op die plaas bied is baie meer. Die president van TLUSA sê boere fokus nie net meer op een sektor in die landboubedrijf nie, hulle is toenemend besig om te diversifiseer. Natuurlijk om betrokken te raak en ook te sê, binnen landbouw kan ek nie al my eiers in een mandjie sit nie, om in ander bedrijven te gaan kyk waar ek betrokken raak, wat waarde toevoeg tot my besigheid is kritisch. Die voorzitter van TLUSA sê jong boere sê dit is van kardinale belang dat jong boere goeie geleenthede moet kry. Op die oomblik is dit boere wat kommersieel boere is, ouer boere, en jy moet die jong boere in die waardeketting inkry om vorentoe ook sukses te bereik. Dat ons nie oor 'n paar jaar sit met 'n voedselonsekerheid probleem, maar ons net moet voedsel invoer waar dit baie duurder vir ons is. So dit is regtig belangrik om na jou jong boere te kyk. Die jong boer van die jaar sal in September aangewys word. Gerard Pretorius, 1 Nuus, Midrand.